'N Gedeetjie vir my sus deur Koos van Zyl, geskryf vir my suster Elise. Vir elke hartseer dag en elke eensaam nag bid ek van die Vader, God gee vir haar weer krag. Vir elke traan gestort soos haar kinders groter word, bid ek van die Vader, God gee haar alles wat sy so skort. Vir elke pyn en skeet, vir elke aangedoende leed, bid ek van die Vader, God neem dit weg en laat haar dit vergeet. Vir die liefde wat sy wys oral op haar lewensreis, bid ek van die Vader, God seën my sus huis. Vir die dak oor haar hoof, die kos op haar stoof, sê ek vir u Vader, dankie, dankie, dankie. In u is haar geloof.